Goeiedag, liewe vriende. Welkom by hierdie week se oordeenkings. In hierdie week nooi ek jou uit om saam met my deur die Johannes Evangelie te wandel op die ontmoetings van karakters in die Johannes Evangelie. Thomas, Petrus en Nicodemus en dan Jesus self. Maar in hierdie wandeling moet jy jouself ook in hierdie verskillende ontmoetings inleef om iets te beleef van die realiteit van hoe God in Christus saam met jou en saam met my op hierdie geloofspad is. In Johannes 1 vers 38 en 39 lees ons dat twee mans agter Jesus aangeloop het. Jesus draai om en hy vra vir hulle, wat soek julle? En hulle antwoord vir Jesus, Jesus, waar woon u? En Jesus antwoord hulle en sê, kom saam met my. Jesus nooi hulle uit om agter hom aan te loop. Kom volg my op hierdie weg wat ek saam met jou loop, waarin ek jou hart verstaan, jou diepste hartsverlange. 'N weg van onvoorwaardelike liefde en aanvaarding. Nou vra ek vir jou dat jy weer jou bietjie inleef in die verhaal. Die verhaal van Jesus se ontmoeting met Thomas. Ek en jy weet wat is Thomas se gemoedstoestand op hierdie oomblik in sy lewe. Thomas wat nie by was toe Jesus aan die disippels verskyn het nie. Toe hulle vir hom gesê het, Jesus het opgestaan en Jesus leef. Hy is hier op aarde. Thomas sê, maar God is weg. God in Christus is weg. En dan die wonder. Toe Jesus saam met die disippels weer is, is Thomas teenwoordig. En hy sê vir Thomas, kom na my toe. Kom Thomas, kom druk jou vingers in my hande en in my sy. My hande en my sy is tekens van genesing vir jou. En dan hoor ons die profete woord wat sê, en deur my wonde het daar vir jou genesing gekom. Daarom Thomas, moenie langer ongelowig wees nie, maar glo. Liewe vriende, Jesus nooi vir jou en vir my uit op hierdie lewenspad. Maar hierdie lewenspad vra ander kyk. Vra kyk in die geloof. Dat Christus leef, dat hy opgestaan het. Dat Christus in jou en my leef. Kom ek bid saam met jou. Here, soos u hand in die Vader se hand geplaas het, en u Vader vertrou het vir sy lewensweg. Here, so kom plaas ons in hierdie dag ons hande in u hand. Amen.